16e nie. Johannes 21 vers 7. Jy weet al lig was, die Jesus daar op die straat gestaan, en die disippels het nie geweet wat hy is nie. Jesus vra vir hulle, mense, het julle nie iets gevang om te eet nie? Nee, antwoord hulle hom. Hy sê toe vir hulle, gooi die net aan die regterkant van die skei uit, dan sal julle iets kry. Hulle het die net toe daar uitgegooi en vanweer die groot klomp vis, kon hulle hom nie weer intrek nie. Die disippels, so wie Jesus baie lief was, sê toe vir Petrus, dit is die Here. Toe Simon Petrus hoor, dat die Here is, het hy sy hemp aangetrek, aan sy boorlui van skaap, en die water gespring. Hemelse Vader, waar ons dageliks besig is om te werk, is ons so gefokus op dit wat ons doen, dat ons die teenwoordigheid nie raak sien. Maar dankie Here, dat ons altyd weer, soos die disippels ook weer sien, dat die teenwoordig is, en dat die teenwoordigheid, sodra ons dit kan vaar, Here, verandering bring in ons lewens. Ja, U maak ons vissers van mense. Ja, U wil hê dat ons U met alles lief moet hê, en ons naaste soos ons self. En as ons die teenwoordigheid erken, dan is die oes groot. Gee dan Here dat ons vandag ook hierdie ere die sal begin met die erkenning dat U teenwoordig is. Ja Here, dat U God is van liefde, dat U liefde is. En dat U van ons vra om dit ook te weerspieël. Ja Here, want deur U liefde te lewe word ons ware vissers van mense. Ja, bring ons die oes in, want dit is groot. Wil U dan vandag ook hier in die Gees teenwoordig wees? Wil U Gees self hier spreek op elkeen van ons? Laat ons min en klein word vir U Here ons God. En weer besef hoe oneindig groot U is in U genade, U liefde en barmhartigheid vir ons. Ons vra dit alles in die naam van Jesus ons Here. Amen.